Die week het Oh, gesak. dit was Hulle was 9 uur oggend staan dit vanoggend. Ek het op 'n Lego getrap. Oh. Ek voel jou pyn. Ja, nee. Ek kan nie. Wow. Nee, julle die week, hoekom sê julle julle week gesak? Ek het 9 uur opgestaan vanoggend. Dis laat. Ja, dis laat. vroeg. Dis so laat. Ja, Hoorie. dis nie. Daar het 'n tolletjie gare op my toon geval en ek kon nie slaap nie. Oh, Ja. ek weet nie hoe te voel daaroor nie. Daar is dit. Nee, maar julle goeders. My week. Ek is so moeg. Nee, julle, my week. My eksamens het weer geskuif. Ek gaan dit eers volgende week skryf. Nee, waar mos my waar jy moet mos nie waar Ek voel eksamen jou skryf nie. Ek het op 'n Lego getrap. Wat kan so erg wees Ja, daarvan? julle Dit is waar. Nee, hou op nou, hou op nou. Nou, Anjo, kom jy ook in. Jy kan daar by die seuns gaan staan. As hy. Ja, okay, so kom klink almal so in. Want ons week het gesak. Ah, die Lego. Hulle sê altyd, bou 'n brug en kom hoor dit. Oh, Ja. ek is offended. Brug bou oor Ek is te moeg Wie om kan 'n brug brug te Nee, bou. nee, nee. Dit Oh, laat ek my kan nie. Ek kan nie teken. Wag. Dit laat my dink aan 'n vers. Dit laat my dink aan 'n vers. Ander gaan ons die vers lees. Ander, wat sê die vers? Okay, vers sê, hou jou oë op die Here. Dit is Psalm 121 vers 1 tot 3. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Ah, Amen. Okay, so dit Is dit nie cool nie? Dis cool. Dit moet 'n mens bemoedig. Dit moet vir jou sê, weet jy, Ja, kan maar. al trap jy op jou sussie se Legos Sorry, die tolletjie gare het op my en dan gooi jy my eiers op die vloer. Wat? Wat praat jy? Al is jy laat vir die video's. Wag, wat? Hoekom moet ons Maak gemaak jy nie jou kyk op nie. Nee, maak nie wat gebeur nie. Die Here is altyd daar vir ons. Dis cool, né? Ja. So ons gaan vir almal herinner. Kom ons herinner gou vir almal waarmee is ons besig? Die Amazing Race by die huis. Yeah. There you go, guys. Alright. So ons is besig met die Amazing Race. So ander het ook nou, ek dink hy weet ook nou ons is besig met die Amazing Race. Ja. Ja, so, dis baie cool. So ons het nou dit afgekom. So net om te begin, dat dit begin. Waar begin ons? By Jesus. Julle almal saam. By Jesus. Nee, ons gaan nie so daar nie. Okay. Jy moet seker wees jy het jou hart vir Jesus gegee. So, het julle al julle harte vir Jesus gegee? Ja. Het jy al jou hart vir Jesus gegee? Is baie belangrik. Ek wil begin nie. Anders dan staan jy stil en dan gaan nie. So, Ja. okay, goed. So, die volgende ding is, wie is ons afrigter? Jesus. Want hy het al die pad gestap. So dis cool. Ja, Andrew. Ja. Dis daar is nie 'n beter afrigter as Jesus nie. Stem julle saam? Ja. Jou kop moet stil staan. Okay. Want ek gaan nie Nou, okay, goed, so. Okay, so belangrik is, soos gesê, begin by Jesus. Hy is ons afrigter. Nou hierso. Ons hardloop die Amazing Race. Waar begin ons? Onthou dit, Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Nee, ons gaan nie sing nie. En dan moenie vers 17 vergeet nie wat sê God het nie sy seun na die wêreld gestuur om die wêreld te oordeel nie. te oordeel nie. Dit beteken om te sê hoe sleg is ons nie. Hy het wat? Maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Dat nou hy? Hy red. Die wêreld. Die wêreld. Okay, so daai is belangrik. Ons moet dit onthou. Okay, Yes. so leer daai. Okay, wonderlik. Okay, so. Ons het geleer. As ons die Amazing Race doen, dan is daar reëls. Andro, dink jy reëls is goed? Ek dink reëls is baie goed en baie belangrik. Dink jy so? Ja. Gelukkig vir jou. Okay. Reëls is baie belangrik, reëls is nodig. Nee. Waar leer ons van die reëls van die Amazing Race? In die Bybel. Die Bybel. Bybel. In die Bybel. Lees jou Bybel. Bybel, bid elke dag. Bid elke dag. Bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei. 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 En jy sal groei. Nee, ons gaan aan met die volgende, dis klaar. Ons moet daar die volgende stuk Dat hy nee. So. Ons kry die reëls. Ons kry die reëls in die Bybel. As ons hier klaar is dan as daai kinders hoor Bybel gaan hulle begin sing, lees jou Bybel bedank. Lees jou Bybel. Nee, ons gaan lees. Elke dag. Ons gaan lees. Ons gaan die andere lees vir ons die vers. Psalm 119 vers 9 sê: "Hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou?" En dit is 'n baie goeie vraag. Deur hom te hou aan u woord. Nou, u woord is die Bybel. Die Bybel. So, Lees jou Bybel, bid elke dag. gaan Bid elke dag. Stop. Bid elke Okay, dag. julle het 'n idee. Julle het 'n idee. Julle het 'n idee. Okay, goed. Volgende een. Sê, okay, so die seuns en Andrew, nee. Andrew en die seuns. Wysheid kom eerste in ouderdom en dan kom julle. Okay, so hulle het ons geleer jy het 'n opponent. Julle het dit gemis. Julle was laat. So, Sorry. Ons het 'n opponent. Wie is ons opponent? Die duiwel. Okay, is ons bang vir hom? Nee. Nee. Dit is 'n baie stygend. Ja nee, wow. Is ons bang vir hom? Nee. Sorry. Nee, Wat? ons Nee. Nee, nee man, glad nie. Okay, so daar staan in Johannes 16 vers 33, dit sê ek vir julle sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld klaar gewen. So, moenie bang wees nie, want die Here het klaar gewen. So dan deel. Yes. Maar gaan dit moeilik wees? Ja. Ja. Ja, dit gaan moeilik wees. Maar Ons die Here het klaar gewen. Okay. Selfde ding het ons gesien, daar is ook nie net 'n opponent nie, maar daar's nog iets. Hindernisse, daai eiers. Daar's hindernisse, Durf hulle. Daar's hindernisse, nisse. Nisse, nisse, nisse. Nisse, nisse, nisse. Ja, dis goed wat in die pad is, né? En dan kan jy dit oorkom nie. Durf hulle. Ja, soos die eiers. Dis soos spesiaal se skoene. Wat? As jy nou kamer loop, jy kan nie daar kom, jy val oor elke voet. Al Ek sê, dis altyd in die pad. Dis daar nie. Okay, so. Kom ons vra van ander dan. Lees vir ons Hebreërs 12 vers 1. Ander Ah, die lig skyn. Hebreërs 12 vers 1 sê terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuienis rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus. So dis so hindernisse dat ons nie stop nie. Ja, hulle maak dit moeilik. Hulle maak dit baie moeilik. En hulle maak ons laat. Maar ons moet aanhou en aanhou en aanhou. Ja. Moenie roereiers eet nie. Nee, die roereiers is op die never mind. Dis lekker. Okay, so ons kan dit doen. Ons kan die opponent wen en ons klaar gewen. Kan dit doen. Ons kan deur dit, ons kan die hindernis oorkom. Alright, so. Volgende is ons moet onthou terwyl ons hardloop. Nou hierdie is Dominee Johan se gunsteling vers. Daar's 'n rede hoekom. Dit is baie belangrik. Okay, so dit gaan daaroor dat terwyl ons die amazing race hardloop, moet ons onthou ons het 'n opdrag. Het jy geweet Corneille, daar's 'n opdrag? Het ons? Absoluut. Ja. Corneille? Kobus. Nee, Kobus. Ja, dis Kobus. Hallo, ou Tannie. Ah, Kobus. Ja, Tannie? Het jy geweet ons het 'n opdrag? Nee, doen ek. Okay. Ha, kyk. Wel, Michelle. Ja. Gaan jy en Carla vir ons lees voordat iemand anders iets anders doen? Okay. Maar ons saam lees, okay. Ja. Okay. Matteus 28 vers 19 tot 20. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Dankie. Nee. Sit stil. Lia. Nee vir julle, dankie verder. Goed. So, Ah, dankie. opdrag is gaan na almal toe. So, Yes, maak disippels. vertel hulle van Jesus. Doop Ja. hulle. Vertel hulle van Jesus, dis belangrik. Ons moet altyd vertel van Jesus, dis baie belangrik. Alright. Kom nee, okay. Okay, so nou hierdie ene. Hierdie is 'n groot een. Ja, nee. Hierdie een het ek by die huis gaan lees. Want dis 'n verskriklike oulike Ja, stuk. ek Dis 'n baie belangrike nee. Nee. Hulle moet huiswerk kry. Ooh, good luck. Ja. Ooh, ek kry die jammer. Dis nie so erg nie, man. Dis nie so Baie erg. Dis sleg. lekker nie. Dis lekker. Dankie, Karla. Hebreërs 12 vers 1 tot 3 moet julle gaan lees. As jy nie kan lees nie, laat ma of pa vir jou of 'n gewillige boetie of sussie vir jou lees. Maar dis baie baie belangrik. Ah, alkohol. Baie So gaan lees daai. Dis baie baie dit is baie van dis op Baie van Is jy okay? Blah. Okay. Dit is daai koffie. Baie 10 bekers koffie is nie so erg nie. Wat? Nee, ek spit nie. Ah, dan kom ek. Okay, so gaan lees daai deel, dis baie belangrik, alright? Dis baie baie belangrik. Dan die volgende deel is die regterkant toe draai. Dankie Visham. Presies. Onthou, hou jou oë op Jesus en jou hart dit nie alleen nie. So maak nie saak wat gebeur nie, ek moet altyd bly wees in die Here. Yes. Okay, kom julle. Filippense 4 vers 4 sê verbly jou in die Heer. Filippense 4 vers 4 sê verbly jou in die Heer. Verbly jou, verbly jou, verbly jou in die Heer. Verbly jou, verbly jou, verbly jou in die Heer. Nou sê Filippense 4 vers 4 sê verbly jou. Ons gaan die laaste slide doen nou. Okay, dankie tog. Ons is uiteindelik by die laaste slide en daar's nie 'n liedjie daaroor nie. Filippense. Nee, daar's nie 'n liedjie daaroor nie. Ons So kan dit maak. sê, nee. Oh, it's gone. Wat kry ons op die einde? Die heel einde. Wat kry ons op die einde? Daar kan ander vir ons dit in 'n dieper stem sê. Die ewige lewe. Dankie. Ewige lewe. Ewige lewe. Okay, so dit is ons eindpunt vir ewige lewe. So ons het nee. So ons gaan nou volgende keer gaan ons nou leer wat ons presies gaan doen met ons opponent en met die hindernisse. Dis baie belangrik. So die volgende keer moet julle gaan kyk, want ons gaan nou leer wat ons daarmee gaan doen. Dis belangrik. Yes. So ons kan nou groet. Filippense. Bye. Ons het nou jou. Lees jou Bybel met elke dag. Met elke dag. Met elke dag. Lees jou Bybel met elke dag en jy sal groei. Groei. Groei!